Groete in die wonderlike naam van Koning Jesus Christus, weer eens 'n goddelike voorreg. My naam is Pastor John van Wyk, hier by Jubilee Couch, en ek wil graag 'n woord van bemoediging vanaand vir iemand deel. Kom ons bid saam. Heilige Heer en Meester, ons sê dankie. Here, want U het ons gedra, het ons bewaar, en daar is soveel dinge waarvoor ons dankbaar kan wees. Vader, ons bid die heilige, bonatuurlike seën, Here, op dit alles wat ons ontvang uit U hand, in hierdie oomblik, in hierdie uur. Amen. Daai lied stig my en bemoedig my wat Denolien sing, wat deur haar pa gesing was, wat sê oomblikke soos die. Nou ja, oomblikke soos die deel ons uit die woord van die Here waar ons God vertrou vir 'n goeie verandering. Vertrou U die Here vir 'n goeie verandering, 'n vernuwing. Ek het 'n woord sterk in my gees wat vir die afgelope maand vir my en my gesin so baie beteken, vir die bediening so baie beteken, en ek glo in elke mens se lewe voeg dit soveel waarde by, dan dat ons besef, elkeen van ons het restaurasie, het 'n herstel, het 'n vernuwing nodig. Wanneer die woord van die Here vir ons sê, ek staan op die punt om iets nuut te doen, en wanneer die woord van die Here vir ons sê, ek maak in 'n woestyn maak ek 'n pad, dan besef ons dat hoe magtig en hoe kragtig hierdie groot en wonderbare God, wat ons dien, actually is. Dit is 'n magtige God wat ons dien. Luister, ek het 'n woord in Amos 9. Nou ek weet, Joel 2 het die belofte van herstel, en alles wat daarmee gepaard gaan, wat God ons kom gee, in die herstel, en hoeveel ons terug sal kry. Maar luister, hoe kragtig die woord van die Here in Amos 9 kom. Vers 13 sê, kyk, die dag kom, spreek die Here. Dis nie iemand anders wat dit sê nie, dis die Here. Dat die ploer, die maaier inhaal. Wat 'n belofte is dit nie uit die hand van die Here, uit die woord van die Here. En die druiwetapper, die saaier, die saadsaaier, en die berge van die mos sal drup, en die heuwels daarvan oorvloei sal wees. Vers 14 bemoedig my en versterk my tot in my diep binneste wat sê, en ek sal die lot van my volk Israel verander. Ek wil vanaand met iemand hierdie belofte deel uit die woord van die Here. Dit beteken as ons ewers op 'n punt gekom het dat ons voel, dit is moeilik en dinge druk, en ons het net nie meer 'n uitweg nie, ons het net nie meer hoop nie, ons het net nie meer iets om aan vas te hou nie, dan kom die woord van die Here vanaand, of vanoggend, of wanneer jy na hierdie uitsending kyk, dan kom die woord van die Here en hy kom verlig ons en hy kom versterk ons en hy sê, en ek sal die lot, belofte van God, wat sê dat hy die lot vir ons sal verander, en hulle sal die verwoeste stede bou en bewoon. En daardeur sê die Here, dat deur die herstel, is dit baie kere dat dit weer moet gebou word. Dat dinge weer in 'n manier wat verpletter was, wat verskeer was, wat uitmekaar geruk is, weer 'n herstelling nodig het. En die Here sê, deur dieselfde dinge wat jy deurgegaan het, gaan God jou die geleentheid gee om ook herstel te bring. Want die Here praat spesifiek met die volk wat hom dien. Kom ons luister verder in die woord van die Here. Ook sal hulle wingerde plant en die wyn daarvan drink. En die deel is die belofte van die Here dat ons die vrug van ons arbeid sal geniet. En tuine aanlê en die vrugte daarvan eet. Die woord van die Here sê, as die Here ons lot verander, sal ons wees soos die wat droom. Ek glo dat die Here ons lot sal verander. Ek het 'n pastoorsvriend van my. Terwyl hy bietjie met my praat en terwyl hy op die pad beweeg, en hy neem nou so 'n selfie, maar die woord van bemoediging en die woord wat soveel krag dra, wat hy met my deel is dat, as die Here ons lot kom verander.
En ek het nodig om vir iemand vandag te sê, met 'n glimlag, as die Here jou lot verander, dan sal ons wees soos iemand wat droom. Dan sal ons blydskap herstel word. Dan sal ons vreugde. Dan sal soveel dinge in ons binneste herstel word. Ons wonings. Dan sê die woord van die Here in vers 15, en ek sal hulle plant in hulle land, en hulle nie meer uitgeruk word uit die land wat ek hulle gegee het nie, sê die Here jou God. En dit is wat ek vanaand graag met iemand wil deel. Kortliks uit die woord van die Here. Kom ons bid saam. Heilige Heer, dit is my hartsbegeerte en dit is wat u woord sê, dat u iemand se lot sal verander. Here, sodat ons opnuut ervaar hoe u ons trane afvee en hoe dat u, Here, self die vernuwing bring, Here, en ons blydskap herstel. En Vader, Here, ons u nuwe voorsiening en uitkoms sal sien, Here, en dit wat ons plant, en dit wat ons sien, die vrugte daarvan. In die wonderlike naam van die Here Jesus Christus, bid ek in iemand se lewe, iemand se huis, vir restaurasie, 'n herstel. Ek spreek dit, in hierdie oomblik spreek ek herstel. Dat iemand sal sê, die Here het self my lewe herstel. Iemand wat weggedwaal het, weggekwens, wat net ver weg van die Here afgegaan het. En Vader, vanaand hierdie woord, 'n herstelling in hulle woning, 'n herstelling in hulle huwelik, 'n herstelling in hulle finansies, 'n herstelling bring in hulle werksplek, herstelling in hulle besigheid, 'n herstelling in hulle amp, en dit wat hulle bekleed, dit wat hulle doen, in die naam van Jesus. Amen. Halleluja. Dankie dat u na hierdie uitsending gekyk het. Die Here seën u ryklik.